Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 336 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. Ons is besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Afdeling 6 van hoofstuk nommer 25, en dit is die criterium, Surah 25, Surah Al-Furqan, the criterion between right and wrong. Die vervorming word uitgevoer. Geseënd is hy wat die sterre in die hemel gemaak het en 'n liggewende son en maan daarin geplaas het. En dit is hy wat die nag en die dag gemaak het, dat die een die ander opvolg, vir hom wat verlang om te onthou of wat verlang om dankbaar te wees. En die dienaars van die Barmhartige is hulle wat ootmoedig op die aarde wandel. En wanneer die onkundiges hulle aanspreek, sê hulle vrede, peace. En hulle wat prostreer en stande voor hulle Heer die nag deurbring, en hulle wat sê, ons Heer, keer die straf van die hel van ons af, voorwaar die straf daarvan is 'n voortdurende kwelling. Dit is waarlik 'n slegte oord en laaste rusplek. En hulle wat, wanneer hulle spandeer, nog spandelbulrig, nog synig is. En die regte middelweg is altyd tussen hierdie twee uiterstes. En hulle wat geen ander God buiten Allah aanroep nie, en wat niemand doodmaak nie, omdat Allah dit verbied het, behalwe ter wille van geregtigheid, en ook die oorspel pleeg nie. En wie dit ook al doen, sal die straf van sonde tegemoet loop. Die straf sal vir hom verdubbel word op die dag van opstanding, en hy sal in vernedering daarin vertoef. Behalwe hy wat berou het en glo en goeie werke doen, vir hulle sal Allah hulle slegte dade in goeie dade verander. En Allah is altyd vergewensgesind, barmhartig. En hy wat berou het en goed doen, wend hom sekerlik tot Allah met 'n goeie bedoeling. En hulle wat nie valse getuienis aflê nie, en hulle wat wanneer hulle iets boos verbygaan, edelmoedig verbygaan. En hulle wat wanneer hulle deur die tekens van hulle Heer gewaarsku word, nie daarby doof en blind neerval nie. En hulle wat sê, ons Heer, maak ons eggenotes en ons kinders tot 'n troos vir ons oë, en maak ons leiers vir diegene wat teen die kwaad waak. Die sulke sal met die hoogste plekke beloon word, omdat hulle geduldig is. En daarin sal hulle ontvang word met groete en vrede, om daarin te vertoef. Uitstekend is die verblyf en rusplek. Sê, my Heer sou vir julle nie omgegee het nie, was dit nie vir julle gebede nie, o gebede nie. Nou het julle die waarheid verloon, en weldra sal die straf julle opgelê word. 336, 337. Alhamdulillah, ons is nou klaar met hoofstuk nommer 25, ons begin met 26, maar voor ons daar gaan, please, mense, get a free copy of the Quran, right? At the end of every chapter, inshallah, we'll try and repeat the telephone numbers. Contact the IDM 031 304 6883. IPCI Durban 031 306 0026 or 0027. MJC in Cape Town 021 68, laat ek net mooi kyk, 68 684 4606. En dan my kopie het ek gekry van Jones Yunus Musadada van Mushas Insurance Brokers, want hulle het die free kopie gekry van Mohammed Hardware in Pretoria 012 374 6102. May all that is good for you come to you in great abundance. Mense, remember, die Heilige Koran is die GPS coordinates, die Sirat al-Mustaqim, direct straight na u Here. Please get a copy today, and dit sal verduidelik your mission in life, your purpose in life, why is the evil, why is the suffering, why is the betrayal and loss and al daardie goede, né? Asseblief, get your copy today. May all that is good for you and your family come to you in great abundance. Barakah, blessings and afiyah. Ameen. Ya Rabbal Alameen. Alhamdulillah Rabbil Alameen.